En goeiemôre kykers, ons is terug met 'n nuwe episode van Gooi Kolle. My mede-aanbieder Andrew Pullman is nog nie saam met my vandag nie, maar ons het 'n gesiggie wat julle almal baie goed ken. Lia, Ek is die nuwe Andrew. dis nie Andrew. Andrea. Nee, hy werk nog. Hy werk Nee, Andrea. Dankie dat jy vir ons hier het in die kus. Yes. Dit is Jy lekker. is koud hier by julle. Ja, Dis maar I mean is 'n sport. So hierdie weer werk die lekker. weer is fantasties Yes. vir die sport. Vertel ons bietjie, waar is ons, wat maak ons hierso en wat gaan ons doen vandag met Ja, jou? dit is die Securitas Napso privaat skool in Naweek. Jep. Vrouheid Akademie is die gasheer Okay. hierdie jaar. So dis omtrent wat 18 skole wat die is. 18 skole. En is rugby, dis netbal, dis hockey, Boskie. is boogskiet, dis skaak. Vir die eerste keer ooit by 'n NAPSO event is daar ook fietsry. Yes. En is 'n hoe het hulle gesê dit? Virtual cycling. Virtual cycling, maar ek Weet ken jy die wat racefiets. Ja, een jaar het is Laerskool was baie. Het ook something similar gehad. Dan het jy nou basies fiets gery en dan het jy nou kilometers afgetrap Okay. tot en met Kaapstad toe. En dit was baie kwaai geweest. Ja, dis So dan tough. het jy so dat jy elke tough. keer te gevat. So essentially is basies dieselfde wat nou hier ook gebeur. Okay. Maar dis lekker. Ek weet die tennis ook. Die tennis gaan aan die ander kant in by die tennisbaan aan die gang. Dis lekker. En natuurlik is ons ook hier so Jebo. om al die aksie te bring. So jy kan gaan loer, spottrap, Pirongo. Pirongo, Maizo. Vrou Maizo. Ja, se sosiale Ons sal media alles hê, ja. platforms van ons bring vir julle die aksie. Dis lekker kos by the way. Dis lekker kos Dis lekker ook. kos by the way. Ja. Dit pannekoek gecheck, die sosaties, lyk klas solid. Wat was daar Okay. nog? 'n lekker like 'n lamb choppy. Die lamb Ooh. choppy soep. Maar as jy see toe kom, Ah, dan moet jy mos kom braai. ja maar. Brian. Ons het vis verwag, like vis sosati of dit iets ons is klaar gewoon aan die vlees reg goed daar toe. Maar waar jy sou wil plan maak. Ja, Sou jy ja. plan maak? Ek gooi daar vir seker op. Lovely. Ja, Okay, so kyk. Ek en jy, wat ons gaan doen vandag is, ons gaan 'n bietjie rondloop. Yes. Ons gaan 'n bietjie van die borge soek met hulle probeer gesels. Die hoof hier of die CEO hierso is meneer Grobbelaar. Yes, Christian Grobbelaar. Yes. Baie Ek het cool. klaar met hom baie gepraat cool. en 'n paar gereël, so ek en hy gaan na hierdie bietjie gesels. So ja, wat het ek vergeet? Ja, dis alles. alles. Die baie mense aan ons man. No, Baie maar mense maar aan nou doen jy ons. die hele goeie kolle so vandag is 'n hele uur gesê. Is nie net hy inset self van vinnige 3 minute. Hy hulle En hierso en is dit lekker. Dis Heel dis hele Hierdie episode. kant in ons by die kus man. Ah. Is die lekker ding is altyd van ons doen net 'n ding man. Ons wys vir julle en dan moet hulle mense net self kom. Dis klaar. You know, Maar as jy a bring love het, jy bring het. Kom en kom vibe. Asseblief. Soos Lea gesê. Okay, so kykers, bly gesato. Dit raak nou interessant nou op die show. Ons is nou terug by julle. Yes, goeiemôre kykers en ons is hier by die Napso Privaat Skool Week. Ons gesels 'n bietjie met meneer Grobbelaar, hy is die CEO hier by Pro Ed Academy. Meneer, vertel ons net, dis 'n goeie oggend hier. Eerste dag van die Napso Privaat Skool Week. Hoe loop dit sover en hoe happy is julle met julle setup? Ja, môre Brian, ja, môre luisteraars. Nee, hoorie, ons is baie opgewonde. Julle kan sien dit lyk al sommer na 'n baie feestelike atmosfeer. Yes. So dit het redelik werk gevat om hier in te kom, om alles opgeslaan te kry. Maar ons is daar, so sê altyd man, as hy skip se anker net eers gelig het en dat hy net begin loop, dan gaan ons. So daar sal mos nou hakplekkies maar altyd wees, maar dan daarmee moet ons maar saamwerk. So ja. Nee, ons is baie opgewonde om almal hier te ontvang. So ek dink dit gaan 'n lekker paar dae wees. Okay.
ik kan definitief sê, alles leek mooi. Die tenten wat opgezet is, die borgen, zal definitief misschien bij happy wees met alles. Vertel ons een beetje van die idee met die paviljoen. Paviljoene. Yes. Ja, kyk, almal wat hulle paviljoen by hom gebou het sal weet, dit kos geld en hier by ons kan ons nie met yster bou nie. Die meeste binnelandse skole, hulle kan dan 'n paviljoen met yster bou, maar ons kan nie, so ons moet hom met sement bou. En ons het nie 13 miljoen rand op die oomblik nie, so miskien van die luisteraars luister en wil skenkoekie maak, is dit reg? Yes. So ons het hierdie gehuur. So dit is 'n formaat wat hulle baie gebruik by ander plekke ook. Okay. So ons het dit ingehuur want ons moet omtrent vir die opening 1500 mense sit. So daai paviljoene kan omtrent amper 2000 vat, ja. Wow. Ja. Wow. En hulle is daarom word elke dag deur 'n ingenieur gesertifiseer dat hulle veilig is. So ja, ja. Ons wat van Windhoek is, ek dink jy ons sien baie van hierdie sulke platforms waar hulle die paviljoen met dinge te maak. Scaffolding. Maar dit is definitief baie interessant. Maar vertel ons net 'n bietjie van hoe alles geloop het met die voorbereidings en gereed maak om al die skole te host. I mean, agter die skerms het jy vir my gesê, so omtrent 18 skole? Ja, dit lyk soos na 18 skole. Kyk, so beplanning kom maar baie lank aan. En ons eerste grootste uitdaging was ablisiegeriewe. Op ons eie terrein vir onsself het ons te min ablisiegeriewe gehad. So ons moes maar heelwat geld spandeer om die ablisiegeriewe te opgradeer. En ook ons netbalbane was hopeloos te min. Ons het 6 hierso en ons het nog 6 daaronder gebou. So dit op sigself is ook maar 'n groot uitgawe. Definitief, ja. Maar op die einde is dit op ons gronde. So ons belê hier in ons skool. So dit is wat lekker is. Die vorige 2 privaat skole wat ons aangebied het was daar by die munisipale gronde. Maar dis maar geld wat jy altyd in die water gooi. Hierso is dit dan kom dit dan terug na ons eie skool toe, ja. So. Okay. En as ons moet kyk wat alles kan mense hier verwag? Vir mense wat nou hierdie kyk op televisie, wat alles het ons hier so aan ons is hier by die boogskiet wat nou aan die gang is. Rugby moet nog aan die gang kom, Ja. moet nog aan die gang kom. Ja, vandag is soos wat soos ons sê amper 'n slow start. So dis die boogskiet net vandag en dan het ons hier gaan nou fietsry net hier na plaasvind. Dis die eerste keer wat ons so event het hierso by Napsu. Interessant. En dan daar in die skoolgebou is tans skaak ook aan die gang. Aha. So en dan die kleintjies se hokkie is vandag omdat die sport is so bots by die klein skooltjies veral. Het ons vandag maak ons die kleintjies die laerskool se hokkie klaar sodat hulle môre kan netbal speel en vir die res van die week kan netbal speel. Ja, alles te kry hulle die kans nie. So dit is die hoofgoed wat vandag aangaan is die boogskiet, daai hokkie en dan die skaak daar binne. Ja. Okay, voor ons meneer Grobbelaar laat gaan, borge moet definitief baie happy wees, maar hoe belangrik is dit vir julle om altyd seker te maak of om altyd die corporates te verwelkom om aan boord te kom om te kom borg en om seker te maak hierdie Napsu events bly aangaan en reg groter en beter. Ja. Dit is belangrik. So byeenkomste soos hierdie jy weet se uitgawes beloop sommer hier rondom R1 miljoen, dan jy nog niks ingekry nie. So vir borge is ons kan nie sonder hulle nie. So dit is ook belangrik dat ons dan hulle die blootstelling gee wat hulle graag wil hê. So wat ons doen voor die tyd, gesels ons met hulle en met elke borg. Ons praat van ons ankerborge wat vir Napsu ankerborge is en dan vra wat hulle verwag op die dag, wat sal hulle graag wil sien en dan probeer ons maar elkeen se behoeftes jy weet kyk of hoe kan ons daaraan voldoen. Ook met die gazebos wat hulle opslaan soos ons hoofborg is Securitas so hierdie week. So hulle die eerste opsie om hulle gazebos goedjies op te slaan en daarna vul ons maar die res in met die ander borge. Maar buite in die ankerborge is daar persoonlik vir die skool ook groot borge gewees. Ja, soos Wesbank en Nooimeyer die ander kant. Ons groot uitdaging was 'n parkeerplek, ons het nie gehad nie. Toe ons begin beplan het was hier niks huise rondom nie. En toe het hulle so vinnig toegebou en hulle het begin met grondwerk hier oorkant, dis ons parkeerplek gewees. Maar hulle was so gaaf om vir ons tussen die grondwerke groot stuk gelyk te skraap, te rol alles sodat ons daar kan parkeer. So ja, nee, dis regtig ons persoonlike borge help ook baie, ja. Lovely. Okay, nou nodig ons net 'n boodskap van meneer Afnet vir die kykers wat by die huis is, vir al die ander mense wat net swak op is wat nog nie weet wat aangaan hierso nie en wil 'n draai kom maak. Ja. Ek dink die een uitdaging môre gaan wees want dan gaan dit 'n redelike toeloop wees. Is as 'n mens dalk vandag 'n draaitjie kan kom maak en jou ingangskaartjie en jou bandjie en jou parkering klaar kan uitsorteer vandag, dan gaan dit môre die druk geweldig baie verlig. Want môreoggend gaan dit maar druk wees want dan is dit skielik netbal, rugby en die chokkertjies en dis baie mense. So dit sal 'n goeie ding wees. As jy net by die huis sit niks het om te doen die res van die week nie, kom maak gerus hier 'n draai. Jy gaan ek dink baie mooi rugby, netbal, hokkie wees. So dis 'n paar top skole hierso in van die land, so dit gaan lekker wees. En dis baie lekker goed om te eet. Baie lekker goed. Hou hoor julle van die man af. Ons gaan verder. Miskien bietjie
Borg daar, zo blijf geschakeld kijkers en ons kom terug met een paar onderhouden. Zo blijf geschakeld. Distinguished guests, members of the media, distinguished partners, colleagues, and friends. Good afternoon and a very warm welcome to the official launch of the 2026 Standard Bank Top 8 Cup. It is a pleasure to host you here at our head office in Klerikupa as we mark the beginning of yet another exciting chapter for the Namibian football. Today is a celebration of partnership, progress, and passion. It is the celebration of teams who have worked tirelessly to earn their places in this tournament, and the communities and the supporters who continue to lift the spirit of local football. Now with that, for those that know me, you know I'm a big Tigers supporter. I was pleading with Erwin for us to actually backdate this tournament so the Tigers can take part. This event reminds us of why sports remains such a vital part of our society. Football has the power to unite, inspire, and ignite a sense of pride across the country. As a band that believes deeply in driving the growth in the communities we serve, we are proud to play a role in supporting a tournament that creates opportunities and strengthens the football landscape. So most of us might have known our purpose statement is Namibia as a whole, we drive a growth. And I always say that we are not just a bank, we participate in anything that entails driving Namibia's growth. And this time, we are driving a growth through football. The Top 8 Cup is a special place in the Namibian sport. It brings together best performing teams from the domestic league and gives them a platform to showcase their excellence. It encourages competition, ambition, and resilience. It provides a stage for talent to shine, for dreams to unfold, and for new heroes to emerge. We are pleased that this year's competition will take fans on a journey across the country, from Swakopmund to Oshakati, and back to Windhoek for the finals. This national footprint is a testament to the spirit of inclusivity and accessibility that we value. I would like to express our appreciation to the Namibian Football Association for their collaboration and the work they continue to put into strengthening football structures. I would also like to thank the media for your presence here today and for your continued support in telling the stories that bring these moments to life. Most importantly, we thank all the teams, including Tigers, coaches, technical staff, supporters, and whose passion ensures that football continues to thrive. We look forward to an exciting tournament filled with memorable performances, healthy competition, and celebration of Namibian excellence. So the first team drawn is 11 Arrows. 11 Arrows scores in the first picture one is the home team. So the second team draws represented stars. So quarter one is there for wait. So the first picture so for the quarter one will be 11 Arrows versus Advocates Lives. Alright, let's now work on the second part. FC Ombos. For the quarterfinal 2, we have FC Ombos drawn as the home team.
KJ Mellis. Thank you so much for holding quarterfinal 2 and waiting Skating Palace. Just for confirmation, quarterfinal 2 will be FC Aarhus versus KK Palace. Thank you so much, Mr. Fries, for your assistance. I would now like to Quarterfinal 3, we have Chula Chula draw the end. The Shopping Chula Chula draw the ends of the home team. So, the quarterfinal 3 will have the Shopping Chula Chula. This is mine to Gardens. And now for our final fixture, So for quarterfinal 4, we have Brunel as the home team. We have one team left. So for the quarterfinal 4, we'll have who's home again? Udam versus Blue Waters is quarterfinal 4. Just for confirmation, may I please have the mic to confirm the teams again, please? I think they're all on the screen, right? So we need to confirm the fixtures before we move on. So for the quarterfinal match, final 1. So we'll have, may I have your assistants please to the crowd? Quarterfinal 1, we'll have 11 Arrows versus the African Stars. And then for the quarterfinal 2, we'll have as a home team, August FC versus KK Palace. And then for the quarterfinal 3, we'll have Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Sky-Fi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts. Starting from $500 Namibian excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Sky-Fi internet for just $15 Namibian per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared, Paratus. Wild and free, wild and free. Feels so sweet, makes me feel like Creo. Ons is hier saam met Brian Monango van Gooi Kolle by Gooi Kolle. Yes. Nou wat dink jy van die naam? Kyk, die anderste. Ons is hier by Securitas Napso Privaat Skool week. En ons sien nou 'n Gooi Kolle en ons is Gooi Kolle. So ek is definitief geïnteresseerd om te sien wat hulle het. Maar ek hoop hulle braai so lekker soos wat ons braai op Gooi Kolle. So ons gaan check maar wat sê Gooi Kolle. Okay kijkers, so ons Gooi Kolle kuier hier by Gooi Kolle. Ons is zelfs bietjie met Kali. Yes. Wat is hier by die Securitas Napso Privaat Skool week. Vertel ons net bietjie wat alles gaan aan hierso. Man, ja, ons het so 4 produkte vandag braai, boerewors rolls, steakrolls. Sosaties en hoender rolls. Yes, ons alles is prima uit hierso van ons sponsor af. Hulle het vir ons alles klaar mooi verpak het. Okay. So en dan ja, dan braai ons met vandag verder. Yes. Okay, voor ons aangaan met die interview, ons is hier by Pro Ed Academy. Cameraman, wees asseblief die mense die agtergrond. As hy, Hulle as sien hy. wat aangaan hier.
had hulle net sien wie almal is hier so, want is Hallo. baie lekker hier. Ja, ja. Soos ek julle gesê het, dis baie lekker hierso. Yes, die gees is aan die gang, die manne is besig, ons Yes. baie lekker, ons En het 'n julle- lekker span hierso. En ons is hier van Dinsdag af. Woensdag het ons begin, Woensdag. Dinsdag, Woensdag, Donderdag, Woensdag, Donderdag, Vrydag, Saterdag. Okay. Yes, yes. Nou Kali, ek het bietjie van die rib gekry, Yes. but hier, In die dromrib gebraai was, yes. yes, vertel my, ek hoor jy was hier heel dag. Yes, ons het hom vroegoggend in en hy hang net daar stadige kolle. So dis eintlik maar net so vir ons braaimense om te proe. Dis nog nie een van die produkte wat uitgaan nie, yes. Ongelukkig nie van julle mis uit, hè. Né? Dit is heerlik. Sê vir jou. Kyk, so met wat julle gesien het, ons moet dankie sê aan ProEd Yes. om alles in mekaar so te hou. Yes. Goeie host. Hoe happy is jy met vanjaar se privaat skool naweek? Baie happy, baie happy. As baie mense kom. Baie goed georganiseer. Dankie aan NAP Sosiaal ook. Yes. Yes, wat dit alles vir ons gereël het. So ja, nee, ek is baie tevrede. Baie mense het gekom van ver af. So ja, ons net lekker saam kuier. Kyk, Yes. ons is nog hier, dat is nog Vrydag, dat is nog Saterdag. Yes. So as iemand moet hier kom, wat is Kali se recommendation? Dat die societies Dis gaan so nog op. dis obviously best. Jee. Kom ek wys julle net daarso. Daarso word hulle gepak. Heerlik. Obviously is daai die go-to ene. Almal like is die societies en dan die steakrol. Ag, ja, eintlik al die produkte is heerlik. Ja, as jy iets wat jy kan kies is maar 'n persoonlike So kom probeer Yes, sir. maar, basies kom probeer maar probeer alles. alles. Yes. Koop Kyk, een van kyk. elke en besluit jy wat die beste is. Daar sê, kyk ek het nog gooi kolle. Ons gooi kolle hier by gooi kolle. Daar sê. Soos julle vroeër gesê het en die man is besig hier dit rook. Yes. Vroegoggend Dit tot ruik laat heerlik. heel dag. Daar hoor julle van Kali af. Daar sê. Sê probeer is die beste gebeur, Yes. maar proe is nog beter. Proe is nog beter. Nou praat jy. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for. It is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises, from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us. Something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience. Creative Sport Tourism.
Quentin, dat het nou wel nie gegaan soos wat julle dit nog graag wou gehad het nie, maar vertel net vir ons 'n bietjie van hierdie wedstryd. Wat is jou kommentaar? Ja, tipies eerste wedstryd van die jaar. Ja, nie tot ons volle potensiaal gespeel nie, maar hulle sê ons het draw soos ons eie suster te doen, maar wat ons stap weg daarmee. As jy nie jou beste rugby kan speel op die dag en jy kan wegstap met 'n gelyke opspeel en dan ja, dis nie wen nie, maar dis wat jy verloor het. Presies. Dus sê vir my, wat is nog volgende? Julle is nog steeds op die NAPSO, julle gaan nog nie speel. Vertel van bietjie daarvan. Ja, ons het nog so 'n paar tennis-side games en dan het ons 'n 15-side game teen Alnaton, ek dink teen Vrydag. So ja, ons het so 'n hele lekker NAPSO waar ons kan net lekker fees rugby speel. Hierdie was nou almal so op hulle senuwees gewees, die eerste liga wedstryd, maar hiervan kan ons osself net geniet en verbeter. Presies. Dis 'n lekker groep jong seuns, so ek sê, ek kan nie alles sê nie. Dit is. En nou weet ek, dat is so 'n bietjie van 'n break voordat die volgende liga wedstryde. Is die plan om te rus, is die plan om harder te werk? Nee, ons gaan definitief die laaste 2 weke van die vakansie oefenkamp by ons hê. Ons sou getoer is Zimbabwe toe, maar dit ongelukkig nie uitgewerk weens ja, finansiële goedjies. Wat ja, met die al die petrolpryse is 'n goeie verwagting van 'n ver trip wat ons opry daai kant toe. Maar ja, ons gaan 'n oefenkamp hê, ons gaan onsself verbeter. En ek dink Maurice is 'n baie goeie wapspan. So ek dink ons het regtig ons gewys dat ons in die jaar in die liga kan kompeteer. So ons net daai laaste fine details uitsorteer en dan ja, dan sien ons uit wat die res van die jaar voor lê. Presies. En dan Quentin, jy stap nou ook in hierdie jaar in die rol as hoofafrigter van die Nertjies. Hoe geniet jy dit sover? Ja, dit is baie stresvol. Ja, ek is hoofafrigter van Nertjies ook, maar ek is ook 'n direkteur van sport by die hoërskool, so dit is nie rugby wat om my vaandel is hier. Dit is allerlei sportsoorte, so die druk is baie, maar ek geniet dit ongelooflik. Sport is met passie. Dit is my 18de jaar wat ek rugby afrig. So nee, dit is iets wat my baie na in die hart is en wat ek baie geniet. Wat wil jy sê is die sterkpunt van jou span, van die Nertjies? Ja, ek dink ons moet weer tradisies terugbring. Vir my, soos ek weer eens die span nou hier agter sê, vir my gaan nie die jaar oor wen en verloor. Ek gaan ons as 'n eenheid is. Dit gaan vir my oor die tradisies, dit gaan oor vir my die liefde vir die sport en liefde vir jou spanmaats. Wen is 'n bysaak. Ons maak seuns vir die toekoms. Ons maak seuns wat in die wêreld moet ingaan oor 'n paar jaar van nou af. So ja, wen is altyd lekker, maar wen is nie alles nie. So dit vir my gaan meer oor die seuns en dat hulle as 'n broederbond saam staan. En dit is wat ons nou voorwerk. Vandag het dit 'n bietjie afgeval rondom daai aspek, maar ja, ons sal daar kom. Maar is okay. Ons probeer weer. Enige laaste woorde van jou kan Ja, ek sien uit na die jaar wat voorlê en dit gaan lekker wees en ek sien lekker om dan 3 jong seuns te werk, maar nie net met hulle nie. Ek dink dit is 'n ongelooflike geleentheid vorentoe lê. Ek net weer eens op Momentum dankie sê vir hulle samewerking saam met die junior sport hierdie jaar. Dit is 'n ongelooflike groot borg en dan sê ek vir hulle ongelooflik baie dankie. En ja, almal kom uit om die NAPSO te kom geniet. Asai, dankie Quentin. Ons gesels met Lauren, Mareike en Chantel by De Funkel en Skop. My eerste vraag is, hoekom De Funkel? Want De klink vir my soos Nederlands. Hoekom is dit nie die nie? Vertel vir ons. Die tema van die privaatskole naweek is van heinde en verre. So dan is baie van die name van die verskillende kosstasies, De Funkel en Skop en De Watergat. Dit is waar die naam vandaan kom. Dit klink baie mooi. Wat doen julle alles? Wat kan mense kom geniet?
Wel, ons verkoop sushi, oesters, gaar, gebak of rou. Ons het pokeballs, ons het 'n verskeidenheid van prosecco's en witwyn en Mimosa. champagne, mimosa. Mimosa is 'n lemoensap en 'n vonkelwyntjie gemeng. Lemoensap is mimosa is vonkelwyn en lemoensap gemeng en dan daar's 'n berry een wat ook met vonkelwyn gemeng is. Maar dit klink vir my of julle 'n bietjie van 'n plan het hierso met al hierdie bestanddele, oesters, vonkelwyn, is mag nie meer sê champagne nie. Nee. Wil julle die liefde bevorder? Die liefde. Liefde wen. Ja, presies. Liefde wen altyd. Kan Julle ons vir julle wys hoe dit werk? wys gou vir ons hoe werk. Ja, dis goed nice. Thank you. Kom maak 'n draai. Ja, kom maak 'n draai. Die gaarkoesters is mal lekker. Mense gaan. Julle is ouers by ProEd Akademie, hoor? Is dit vir julle belangrik om iets in te ploeg in die skool? Wat kry julle van die skool af in ruil vir julle beweg? Nee, wat goeie onderwysers. Ja. Ja, en dit is 'n eer om NAPSO om dit te aan te bied vir ons skool. Elke 10 jaar, so ons kry net een keer so 'n geleentheid elke 10 jaar. So dit is belangrik om sukses daarvan te maak. Ja. Ek hoor die vonkelwyne se proppe skiet. Hulle pop. Skiet gou vir Brian. Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Skyfi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts, starting from $500 excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Skyfi internet for just $15 per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared. Paratus. Welkom by Kaapse Kole en ons praat altyd weer as ek en Mike gesels. Mike het so 'n bietjie 'n lang naweek gevat hier nie. So hy's slim. Ja, vakansie daar dan vat jy lang naweek. Ja. Nee, ek's nog nie gewoond daai nie. So ons het maar skouers in die wiel gesit. So ons is nog besig hierdie naweek met 'n opwindende naweek. Ja. En ja, nee, maandag was eintlik rustig geweest, maar nee, jy moes maar nog steeds jou pond vleis moet jy verdien. Ja. Nee, verseker, ons sal maar dit is wel nie te veel moeite nie, maar Mike Potgieter is so 'n bietjie wat hy by 'n lekker plek gaan vakansie hou. So is lekker om vir Henny Geldnys hier te hê en Henny is ons albei was by die rugby die afgelope naweek, so in die Kaap ook. Daar's natuurlik as daar rugby is nou, ons is gewoond aan Nieuweland, nou sit Kaapstad Stadion, maar nuwe ervarings, né? Ja. Jy was al by Nieuweland, het jy rugby gaan kyk in maar die ou dae. Ja. Kaapstad Stadion, 'n lekker stadion, né? Hier is 'n baie lekker stadion, familievriendelik. Die meisiekinders like dit altyd om te gaan kyk. Hierdie naweek was net bietjie meer spesiaal. Dis die eerste keer wat die Stormers weer daai saamtrek vir die pa en seun, pa en dogter, ewen die ma's wat hulle bietjie uitgekamp het. Daar by die DHL stadion. So eerste keer ek dink in 9 jaar wat hulle dit gedoen het. Destyds wat hulle dit in Nieuweland gedoen het. So hierdie was nou die eerste keer. En ja, wat 'n groot sukses. Dis lekker jy kon vir jongste saamvat en julle was al die Vrydag daar. Julle was al by die kapteinsoefening. Kyk, dis 'n voorreg want die gewoonlik is daai kapteinsoefeninge tipe van net die spelers en die bestuur en die afrigters is daar. Maar julle kon dit sien en handtekeninge en die afrigters ontmoet en Spar dit moontlik maak. Ja nee, ons is baie gelukkig, ons werk saam met Spar en jy weet LCB en span het vir my uitgenooi, so dit was 'n very important experience. So jy het kole gegooi. Ons het kole gegooi, die jong klomp was daar. Soos jy gesê het, ons het die handtekeninge gekry, ons kon 'n bietjie gekyk het met hulle met die captains run. Ons het 'n bietjie daar saam met die span se bestuur gesit, net om van 'n Stormers
fan ja. point of view of kon ons nou vra wat hulle gewoonlik nou nie verwag van die mense op die straat nie. Dit is gewoonlik die media wat die vra, so dit was interessant om dit te sien van daai perspektief af. Hoe hulle reageer op die spelers se besluitnemings, hoe hulle game plans nie altyd werk nie. So dit was nogals interessant om te sien. Jy het so 'n dingetjie saamgestel en dit kyk hierna, en het so 'n samestellingkie gemaak wat ook uitgesaai is op die platforms en dit wys hy was regtig daar by die Kaapstad Stadion. Stormers gespeel het teen Glasgow Warriors. Kom ons kyk gou daarna. En dit lyk na groot bederf. Lekker tente, lekker samersyn, maar ek seker daar's kolle gegooi. Daar was seker 'n rooi wyntjie ook naby. Ja, daar was 'n rooi wyntjie. Kyk, die weer Vrydag was fenomenaal. Ons het die Saterdag was ons bevoorreg om Hans Paar se losie die wedstryd te kon gekyk het. So nee, daar het 'n paar rooi wyntjies ook gevloei. Jy weet dit was koelerig. En met so 'n rooi wyntjie en die Stormers se spangees en die great wedstryd wat hulle die naweek gehad het, kon ons definitief kolle gooi met 'n lekker rooi wyntjie. Absoluut. So net vir die rekord, dit was 48-12 ons, die wentelling het hulle vir die Glasgow Warriors gekop, nog 2 wedstryde oor rondom Italië. So hopelik na die 2 wedstryde is daar weer 'n semifinaal of 'n kwartfinale in Kaapstad Stadion. Ons het 'n Saronsberg hier so nie. Ons het al so 'n bietjie oor Saronsberg gepraat, oor hulle Shiraz. Hy het genoeg stickers op. Ja nee. Stickers is altyd ons praat oor die rooiwyn toe begin die honde blaf. So dis 'n heerlike rooiwyn. Saronsberg, mooi wêreld, Tilbag area. Hy gaan lank terug nê. Ja nee, van 1710. Ja, dis lank daar so al begin het. Lekker rooiwyn.
lekker witwyntjies en Ja. natuurlik jy weet vir die familie lekker akkommodasie, lekker Ja. restaurantjies gelaai het. Ja. So nee, is 'n baie lekker plek. Absoluut, daar kan trouwens, ek weet dit is een van die mooiste plekke met die Saronsberg waar hulle vernoem is net so insig. Mooi plek om te trou. Hulle het ek dink hulle noem dit die Vineyards cottages. Dis waar mens kan gaan bly. So, maar die wyn is belangrik. So behalwe die Shiraz, hulle het ook 'n full circle. Full circle is ook 'n blend. Wat saamgestel is Shiraz 78% en dan is dit Grenache en ander wyne wat ook so 'n bietjie bykom so 10%. So gemaak het daai Saronsberg as mens nou in die Kaap is vir die besoekers, as die Namibiërs wat kom kole gooi in die Kaap, ry deur Tilbag toe. Dis wonderlik om daar draai te maak en briljante wyne, maar dis maar die Kaap nie, as dit so koelerig is, 'n rooi wyntjie werk saam met 'n lekker vuurtjie. Vuurtjie, kole, vleisie, wyntjie, perfekte kombinasie. Absoluut. So ter afsluiting, dis moet kyk na die naweek wat nou kom, die naweek wat was ook, was daar goeie sportprestasies behalwe die rugby wat by die Kaapse Stadion was. Nelly Korda wat nou wêreldnommer 1 is, sy die Chevron kampioenskap gewen. By die SA Ope was ook in die Kaap gewees, die vroue SA Ope, maar Formule 1, dis weer vinnige motors, hulle jaag weer, dis Miami hierdie naweek. Hulle het nou vir 'n paar weke gerus as gevolg van wat in die Midde-Ooste aangaan. Wat dink jy, die McLaren's, Mercedes, Ferrari, waar is jou belange of is dit Red Bull? Nee, Red Bull is maar my gunsteling. Ja. So ons hou duime vas dat hulle weer wiele kan spin. Maar nee, die Miami is altyd 'n nice enetjie om te kyk. Ja. Fantastiese baan en dis net 'n fantastiese omgewing. Ja. En ek dink dit gaan op binne 1 wees. Dit gaan verseker en dit is nou 2 weke gemis van Saudi-Arabië en Bahrein dink ek wat nou uitgestel is as gevolg van wat in die Midde-Ooste aangaan. So dit is Miami. So ja, ek het ook 'n oog daarop by Max Verstappen. Dis interessant want ek dink hy gaan nie vir ewig gaan net 9de op die puntelys by hy het maar 12 punte. Ek dink die voorlopers by die stadium met Kimi Antonelli van Mercedes het 72 punte. So is auto race vol. Was lekker. Dis Grand Prix die naweek. Maar ou moet nou weer so 'n bietjie dis ander tye. So mense moet nou die tye wat jy dit kyk met 'n ou nou mooi in ag neem. Dis later die aand. Ja, maar ek dink met die Masters toernooi wat nou so 'n paar weke terug verby is, ek dink ons is nou al ons het geklimatiseer met daai tye, so ons kan laatnag wakker bly. Ja, nee, kyk maar die vinnig motors laatnag, net so lekker soos die golf van die Masters, maar ag ons is reg met 'n Saronsbergie en ons hopelik is daar nog weer so ervaring wat 'n spark kan bederf daar by die Kaapstad Stadion. Ek glo daar gaan weer sulke oomblikke wees en dankie vir die saamgesels hè nie en lekker naweek en maak maar 'n rooi wyntjie oop. Nee, ons sal so maak. Okay, groete jy die Kaap uit en ons gesels weer volgende week op Kaapse Kole. Bye bye. En hallo daar kykers, soos ons julle vroeër gesê het, ons is hier by die Securitas Napso
privaat skool naweek en ons gesels bietjie met Danny, 'n bekende gesig, maar hy is die man van NTV Afrikaans. Goeie kolle val ook onder NTV Afrikaans. So is bietjie lekker om vir Danny hier op ons show te hê, net om bietjie te gesels, laat ons miskien net bietjie meer hoor van wat NTV Afrikaans is en wat NTV Afrikaans hier maak by Napso privaat skool en naweek. En soos julle weet, hierdie Brian Monango is eintlik van Grootfontein en hy is eintlik een van NTV Afrikaans se sterre ook. Hy praat lekker Afrikaans. NTV Afrikaans, Brian, is nog redelik nuut. 1 Julie verlede jaar 2025 het ons al die Afrikaanse programme van NTV gebondel. So dis nou alles op een plek by oneup2.com. So as 'n ou spesifiek na die Afrikaanse inhoud wil kyk, dan kan jy daar op daardie kanaal gaan klik en al die programme is ook 'n regstreekse stroom met heeltyd Afrikaanse inhoud wys en ons is baie opgewonde oor nuwe planne. Planne word natuurlik nou nie onmiddellik waar nie. Okay. Maar mense kan uitsien na nuwe inhoud en stories, regte stories. Kyk, ons vertel heeltyd stories want dis waaroor dit gaan. Ons vertel mense stories sodat ons mense kan verbind met mekaar, verskillende gemeenskappe, maar ook mense binne ons gemeenskap en in die proses ook ons taal kan vier. Of hoe? Daar hoor hulle van Danny af, of hoe. Maar ja, ons is hier by Napso privaat skool week. Wat sien Danny vooruit hierso by die privaat skool naweek? En ek gaan lekker tussen die mense beweeg. Ek gaan idiome speletjie ook met die kinders doen. Onthou, jy was al proefkonyn. Yes. Mense het jou klaar op sosiale media. Danny se wordplays bietjie gevaarlik though. Ja, so ek gaan dit met die kinders doen, met die ouers gesels, met die ouens, die besighede wat hier is. So ek gaan net soos julle elke dag besige bytjies speel. Bitter besig. Gaan jy die pannekoek eet van ek hoor is baie lekker. Ek dink meer van die braaivleis want ons hou van kole onder ons kos, né? Dit is ook baie belangrik. Ons gooi kole. Taking flight has never been easier. Paratus is introducing Sky-Fi internet packages with speeds that will have you reaching for your seatbelts. Starting from $500 excluding VAT per month, with speeds reaching up to 10 megabits per second. There's even a prepaid option where you can top up your Sky-Fi internet for just $15 per gigabyte. No contracts, no fuss. Visit your nearest Paratus branch to find out more. Or go to paratus.africa/Namibia to sign up online. Always prepared, Paratus. Talana, ons is hier by Gooi Kole op Gooi Kole. Ek dink is baie oulik. Vertel net vir ons alles, wat doen julle hierso? Wat gebeur in hierdie area hier op by Napso? Okay, hierso by Gooi Kole is alles wat met die braaivleis te doen het. So hierso verkoop ons sosaties, burgers. Julle sal sien ons kippie burger is 'n hoenderburger en dan het ons steakburgers, boerewors, rolls, alles wat met braai te doen het kan julle hier kry en ook het ons pannekoek en koffie. Fantasties. Ons het so pas pannekoek gehad. Ja, dis baie lekker. So mense kan voel en mense kan dit proe, dis met liefde gemaak. Yes. Ons het ou hande daar agter wat nou al jare pannekoek bak, so hulle weet wat hulle doen en julle is meer as welkom. Ons wag vir julle. Okay, sê vir my hoe se werk hierdie proses? Julle het dit baie mooi opgemaak. Die persoon kom in, hulle skandeer hulle se QR-kode. Vertel net vir ons 'n bietjie daarvan. Ja, ons is met AfriWallet is ons saam. So hulle koop hulle kaartjie by AfriWallet, hulle laai hulle geld daarop. Hulle kan dit ook aanlyn doen. As dit makliker is, dan hoef hulle nie in die ry te staan nie. En dan kom hulle in, hulle maak hulle bestelling, ons het tablets en dan sit ons net die bestelling in, scan die QR-code en hulle gaan. En dit is seamless, dit gaan vinnig. Ja. Hier's koffie, hier's ietsie van alles. Talana sê vir my, as jy iemand kan aanraai om ietsie te kom proe, so wat sal dit wees? Beslis die steakburgers, dit is heerlik en die sosaties ook doeksag. Nee, ek het so dink. Nou Talana, ek weet julle is 'n span wat hier werk. Vertel vir ons 'n bietjie van die span. Is dit almal van die skool?
Vertel net vir ons 'n bietjie Ons is ons OOV span is baie oulik. Al moet ek nou self so sê, ons is 'n goeie span by mekaar. Ons werk hard, ons vat hande en ons maak die beste van dit. En hier is baie ouers wat ook vir ons gehelp het. Hande vat, ons het ons kinders ingespan. Van ons skool se kinders help ons ook en ons is regtig baie blessed, bevoorreg en dankbaar vir elkeen wat hier is om te help. Sê, so as jy nou nog nie hier 'n draai gekom maak het by die Securitas Napso privaat skole naweek aangebied hier deur Proud Akademie, Telana sê jy moet die steakburger kom proe. So kom maak 'n draai. As sy